Vriende, goeiemôre. Baie welkom in ons erediens op Sondag 7 Februarie. Ons is in die kerkgebou, maar ongelukkig nie aanlyn nie, want ons sit met meer probleme as gevolg van die munisipaliteit se meterkas wat 'n kortsluiting gemaak het. Lyk my daar is ook skade wat deurgekom het na ons eie verdeelbord toe. En aanvanklik het ons gedink die week die krag is reg, maar kort het iets afgeskop en dan moes ons nuwe goed afsit, ander goed afsit net om die ligte aan te hou. Genadiglik kan die ligte aan wees, so ek kan ook met jou hierdie erediens op hierdie manier dan deel vandag. Ek gaan nie al die aankondigings herhaal nie, jy het heel waarskynlik al klaar die week die blaadjie gekry waarop die aankondigings is. Ek wil graag maar net vanoggend met jou gou onderstreep, die bestuursraad vergader môre aan DV en dan sal ons ook pertinente besluite neem oor die pad vorentoe en die stelselmatige, kom ons sê dan nou maar oopmaak van die gemeentese aktiwiteite in die volgende paar weke. Let toch ook maar op die mense wat siek is, waarvoor ons voorbidding doen. Ons dink aan die familie van Tannie Joey Visagi, wat ook in hierdie komende week by haar gedenkdien sal wees, wat ook dat die Here vir hulle sal vertroos en sal lei. Vriende, dan herinner ek jou graag ook aan ons aandiens, wat vanavond begin, letterlik die eerste aandiens van hierdie jaar, kan jy dit glo, behalwe nou die toewijdingsreeks, en ek gaan met ons jonger generasie so bietjie stil raak, rondom Markus 1 vers 29 tot 39, daar die gedeelte wat vir ons vertel, dat Jesus ook een sekere ritme in sy dag gehad het, en ons gaan sommer die thema formuleer, een dag in die lewe van Jesus, en ek wil jou uitnooi, jy is baie welkom om ook vanavond op hierdie selfde plek, YouTube skakel, met ons die eredienste kom deel. Dan vriende, laaste aankondiging, jy weet dat Dr. Peters reeds verlede week daarna verwys het, ek het op maandag 25 januari een beroep ontvang dat die gemeente Port Elizabeth Lorein en die tyd van approbasie by hulle verstryk dan nou amptelik vanaand en so môre sou ek dan nou die amptelike dokumente kan ontvang en dan ook die besluit neem wat ons met ons lewens vorentoe gaan maak en wat die Here se pad is met ons lewe vorentoe. Dankie dat julle saam met ons die pad geloop het die afgelope 2 weke en nog steeds sal loop en weet verseker dat ek en Jean-Marie ook dit waardeer dat julle as ons as gesin se belange en se welsyn op die hart dra. Ons is stil voor die Here om ook te hoor wat is sy pad en sy plan met ons lewens vir die toekoms. Maar ek sal julle op hoogte hou van die besluit op die ou en dan. Kom ons sit so, dan raak ons vir 'n oomblik stil en vra dat die Here ook self vanoggend deur sy gees met ons sal praat. Hemelvader, as ons vandag ook voor die stil raak, dan bid ons dat U vir ons sal vereer met U teenwoordigheid. Here Jesus, dat U wat die dood oorwin het, wat vir ons wil oproep tot 'n nuwe lewe binne U koninkryk, dat U ook die Gees gegee het, die Heilige Gees wat in ons is en wat by ons is om ons te begelei op ons lewenspad vorentoe. En daarom is ons gebed dat U ook nou vanuit die woord met ons sal praat. En Here, dat U vir ons sal inspireer om inderdaad ook in hierdie jaar wat kom, die pad saam met U te loop na die wêreld toe, na die stad toe, om juist daar ook U liefde en die genade te gaan uitdeel. Seën vir ons in ons saamwees vanoggend, Here Jesus, dit bid ons in U naam alleen. Amen. Vriende, ek gaan nou so 'n bietjie skuif daarna in 'n deel van ons kerk toe, waar ek so 'n bietjie met ons jongklomp gaan gesels, maar ek wil besig wees, ek wil 'n paar goed doen, so verskoon my so vir 'n oomblik, dan sal ek jou nou weer sien as ek daar aan die ander kant van die kerk is, met dit wat ek daar met ons jongspan wil deel, rondom ons thema van die dag ook. Sien julle nou. Nou ja, hier is ek by ons speelplek van die oggend. Toe ek klein was, het ons nogal daarvan gehou om ons draadtuintafels te vat en daarmee vir ons karre en vliegtuie en bote en allerhande goed te bou. Ons het so 2 tuinstelle gehad. Die een was nou die standaard vierkantige tafel met sy 4 stoele en dan het ons so 'n tafel gehad wat 'n snaakse vorm gehad het wat iemand van my pa nog destyds op Session gemaak het met 6 stoele daarby saam. Nou, ons kerksaal se stoele is nou nie ideaal daarvoor nie, maar ek het gedink om vanoggend sommer so 'n bietjie met jou saam te speel en ek wil vir jou vra, as mama en papa sê, dis reg, kyk daar in die huis, waarmee vir jou vandag een vliegtuig kan bou. Maar nou nie die hele huis omkrap, he, maar kyk so 'n bietjie, waarmee kan jy vir jou vliegtuig bou? Want hoekom ek dit nou gedoen het, ek het so 'n vliegtuig gebou, nee? Julle kan sien, dit lyk soos 'n vliegtuig. Ja, toe maar, ek weet, julle dink hierdie oom se kop raas 'n bietjie. Maar dis my idee van 'n vliegtuig, en ek wil graag sommer so 'n bietjie in my vliegtuig sit, en met jou gesels, oor wat ons in die lewe sien,
en wat ons baie keer nie in die lewe sien nie. Jy kan sien, hierdie is my stuurstokke, hè. Hiermee kan ek die vliegtuig beheer, kan ek besluit of ons links gaan vlieg en of ons rechts gaan draai, of ons opstyg en of ons gaan land. Hierso is my vlerke, hulle is so bietjie kort, ek weet, en natuurlijk die stergedeelte, want jy dit ook nodig om jou vliegtuig te balanceer. Maar maats, hoe kom ek dit met jou deel? Ons het baie keer een baie goeie verbeelding, hè. Ons kan vir ons baie keer die wonderlikste drome eindelijk raak sien en goed doen in ons gedagtes. En as ons in die werkelijkheid kom, dan lyk het bietjie anders. Dan ervaar ons dis nogal nie so makkelijk om hierdie vliegtuig te bou, dat hy regtig soos 'n vliegtuig lyk. Jy vlieg gaan hy beslis nie vlieg nie, dit weet ek ook. Maar ek wil vir jou hierdie stukkie sommer gedeel het vanoggend. Want as ons nou gaan kyk na Openbaring, en dit wat die Heilige Gees ook vir ons wil laat doen, as kerk, as Jesus' kerkie op aarde, dan denk ek is het belangrijk dat ons so bietjie ons verbeelding sal gebruik. Dat ons so bietjie sal gesê, maar wat het die Gees vir Johannes laat sien? Waar het Johannes gedroom? Wat was dit wat Johannes gesê het? Maar hierdie vliegtuig kan vlieg. En moet ons vraag, maar hoe kan ons dit in ons levens van toepassing maak? Jy gaan nou hoor, as ons net saam gesels, as vraag vir mama en papa, ons so bietjie saam daar oor te praat vanmiddag, as jy rondom die etenstafel sit. Jy gaan nou hoor dat die Heilige Gees vir Johannes vier goed laat sien. Die eerste ding wat hy vir Johannes laat sien, is van God en Jesus wat op die troon sit. En dat ons kan sê, maar hy is die koning oor ons lewe. Hy hou ons lewens in sy hand vas. Dan die tweede visioen wat Johannes sien, is van die Heilige Gees omvat om te sê, kyk net hoe kan die wereld lyk, kyk hoe kan die nuwe Jerusalem lyk, as Jesus regtig op alle vlakke in beheer is, as ons om toelaat om koning in ons lewe te wees. Dis die Here se droom vir hierdie wereld, dat ons 'n nuwe koninkryk sal wees. Dan vat die Heilige Gees ook vir Johannes na 'n plek toe, na woestyn toe, plek waar het droog is en kaal is en lelik is, wat hy sê, maar as mense sonder God leef, dan is dit die uiteinde. Is nie 'n goeie plek om op te wees nie. En die laaste visioen wat ons gaan oor praat in die preek vanmôre, is wanneer Johannes dan sien dat waar ons as gelowiges by mekaar is, die gemeente van die Here, waar die kerk by mekaar is, daar is Jesus by ons, en hy wil vir ons begelei op hierdie pad. So gesels asseblief 'n bietjie ma, pa, oupa, ouma, met die kleinspan ook vandag rondom hierdie visioene, laat ons vliegtuie bou, want ons moet droom oor waarheen die Here met ons op pad is, en waar hy wil hê, ons moet heen vlieg, waar ons as kerk so moet gaan leef, dat God se nuwe koninkryk sigbaar raak. En nou kan jy vir my sê, oom Dominee, maar wat kan ek nou doen? Ek is nou maar in graad 4 of in graad 6, wat kan ek nou regtig doen? My maat, daar waar jy skool gaan, daar waar jy saam met jou pelle speel, daar waar jy elke dag op die rugbyveld of op die netbalbaan is, daar wil die Here Jesus jou gebruik om oor hom te praat, om van hom te getuig en om so te leef, dat jou maatjies na jou kyk en sal sê, jo, ons kan sien, hy is 'n kind van die Here. Mag jy lekker speel vandag en onthou, as jy klaar jy vliegtuig gebou het, neem van my 'n foto, stuur hom vir my op 'n WhatsApp, ek sal vir my baie lekker wees om te sien of jy vliegtuig so grand is soos myne. Dalk vlieg jy sin regtig, geniet dit, ons praat dan nou weer verder met mama en papa. Mooi loop. Dankie dat jy saam gespeel het. Ek hoop nie jou huis is te deur mekaar nadat ek vir die jongspan 'n paar opdragte gegee het, vertel het vir als wat ons aangevang het kleintyd nie, maar daar is daar my hele dag nog om dit weer reg te kry, nie. Ons gaan vanoggend dan saam lees so 'n paar teksgedeeltes, nie nou nie, maar eintlik as deel van die woordverkondiging, vriende. En soos ek net ook gesê het, ook in die aankondigings, ons sluit vandag ons toewydingsreeks van 2021 af. En ons gaan 'n paar interessante tekste uit Openbaring lees as deel van die woordverkondiging dan nou natuurlik. So 'n bietjie agtergrondinleiding. In die boek Openbaring word 4 keer vertel dat Johannes deur die Heilige Gees besoek is, die Heilige Gees na hom toe gekom het, en dat die Gees dan vir hom iets laat sien het, wat 'n groot verskil in sy eie lewe en sy eie denke gemaak het. Nou vanoggend moet ons dan vir mekaar sê, dat ons as kerk van die Here Jesus, ook in 2021, net deur die oop deur kan gaan, in die wêreld en na ons roeping toe, missionaal betrokke kan wees by die wêreld, as ons deur die Heilige Gees gelei word. Dis krities dat die Gees ons begelei. Nou, mense vra soms, wat doen die Heilige Gees? Hoekom het ons, behalwe die werk van Jesus wat hy in die kruis gedoen het, met sy opstanding gedoen, hoekom het ons die Gees ook nog nodig?
partij ouens daars van die theologische stromingen wat sê, het Jesus dan nie genoeg gedoen nie? Ons sê mos dat hy alles gedoen het en dat God deur om alles te vervolmaak het dan ook. So as ons dan nou sê dat hy nie alles gedoen het nie, wat het dan nou geword van sy verlossing, nie? Hoekom moet die Gees nog daar wees in ons lewens? Dis die vraag waarby ons vandag so 'n bietjie wil stilstaan. Nou, vriende, die Heilige Gees het gekom na hierdie aarde om Christus se werk met kracht deur te voer. Hy is die een wat die gawes wat Jesus vir ons deur sy kruisdood en sy opstanding verwerf het, kom implementeer en eindelijk kom toepas op aarde. So ons kan op 'n manier sê, die Heilige Gees maak die praktyk van geloof 'n werklikheid in ons lewens. Calvin het eers daarby geskryf dat dit by uitstek die werk van die Heilige Gees is om dit wat in Christus verwerf is vir ons in ons lewens in te dra. So die Gees is dus die een wat ons in beweging bring, wat Jesus se opstandingslewe in ons indra en ons oproep en opwek tot 'n nuwe lewe ook in Christus dan nou. So ons kon sê dat die missionale kerkwees roeping effektief begin by die uitstorting van die Heilige Gees. Van daardie oomblik wat die Gees in jou lewe ingekom het, is ons betrokke by die proses van God se koninkryk wat in hierdie wêreld sigbaar moet word. En nou is die waarheid dat die Here ons as mense, ons as gelowiges van die begin af by die evangelie wil betrek. Maar hy het teen jou ook geweet, ons sou dit uit eie krag ons nou nie kon doen nie. Ons weerstand teen God het ons verstand en ons wil en ons emosies aangetast en dit maak dat ons nie God se prentjie vir ons regtig kan raak sien nie. Ons liefdes het deur mekaar geraak en ons kan nie altyd ons begeertes as mense vertrou nie. En daarom gee die Here die Heilige Gees om in ons lewens vir ons as 'n gids te dien wat ons op hierdie pad op ons roeping as gelowiges begelei. So jy sou kon sê, die Heilige Gees kom in ons lewens in en help ons om Jesus te sien, raak te sien en om lief te kry. Dan vul hy ons met 'n stuk krag en ywer vir sy koninkryk. Hy gee ons ook nuwe drome, laat ons nuwe visioene sien en hy omvorm en heilig ons sodat ons al hoe meer die beeld van Jesus sal vertoon in ons lewens. Deur die krag van die Heilige Gees kom ek en jy en kan ons regtig as gelowiges hier op aarde leef voluit. Nou, die boek Openbaring praat ook baie duidelik oor die werk van die Heilige Gees. Ons hoor dit alreeds in die trinitariese aanhef van die brief, daar in die begin, wat gepraat word van Vader, Seun en Gees. Maar eintlik reg deur die boek is daar baie verwysings na die Gees en dit wat die Heilige Gees doen in ons lewens. Altesaam 18 verwysings na die Heilige Gees in die boek Openbaring. En ja, ons kan nou nie vanoggend na almal kyk nie. Daarom gaan ek net fokus op die 4 tekste wat ons vanoggend dan gaan saam lees. Ek wil vir jou vra, as jy jou Bybel het, ja, kan jy so lang blaai dan na die eerste teks toe in Openbaring 4. Maar kom ek sê net gou, die 4 gesigte wat die Heilige Gees dan nou vir Johannes laat sien, is die eerste een van God wat op die troon sit met saam met Jesus. Ons lees dit in hoofstuk 4. Die tweede visioen, nou spring so 'n bietjie rond, nie noodwendig kronologies nie, die tweede visioen wat ons kry is in Openbaring 21, waar die Heilige Gees vir Johannes vat en om iets laat sien van die nuwe toekoms, die nuwe aarde, die nuwe stad Jerusalem, en hoe God eintlik wil hê dat dit moet wees. Dan in hoofstuk 17 vat die Gees natuurlik ook vir Johannes na die volgende visioen toe, en hy gee hom 'n beeld van hoe lyk 'n wêreld sonder God, nee? 'N wêreld waar ydelheid en nood is, wat eintlik in die metafoor van die vrou van Babylon uitgebeeld word. En dan in die eerste hoofstuk, wat ons nou laaste hanteer, maar wat heel eerste geskryf is, kom die Gees en hy vat vir Johannes en hy laat vir Johannes sien hoe die gemeentes, die 7 gemeentes waaroor ons die week gepraat het, maar natuurlik die kerk van Jesus dwars oor die aarde heen, hoe die gemeentes daar staan met Christus tussen hulle, by hulle, en hoe God ook sy belofte van sy teenwoordigheid vir ons in hierdie lewe gee. So, as ons sou vra, hoe die Gees dan nou ons deel maak van dit alles, van God se missionale werk in hierdie wêreld, as ons vra hoe die Gees ons oortuig om tot bekering te kom, en navolgers van Jesus Christus te word, dan kan hierdie 4 prente, waarna ons vanoggend gaan kyk, hierdie gesigte wat die Heilige Gees vir Johannes gegee het, kan vir ons nog gaan help. Elkeen persoonlik in ons eie lewe, maar ook vir ons gemeentes. Want dit help ons om te verstaan wat ons gesamentlike roeping is en wat die Here van ons as gemeente dan ook verwag. So vriende, kom ons lees saam die eerste gedeelte, en soos ek net gesê het, nie noodwendig in kronologiese volgorde nie, maar soos wat dit dalk in 'n
kan ek sê, prioriteitsorde gebeur. En die eerste van hierdie belangrike vier gesigte wat ons gaan lees, is in Johannes, in Openbaring 4, vers 1 en 2. Ek gaan vir jou die tekst om op die skerm wys, terwyl ons dit lees, en jy kan dit daar saam met my volg. Hierna het ek, Johannes, in die hemel een deur gesien wat oopgemaak is, en die stem, soos die geluid van een trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het, het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die gees meegevoer. Ek het gesien, daar staan een troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand, met die hoofletter gespel. Ek gaan net tot hier lees, die rest van die gedeelte van hoofdstuk 4, kan jy reg vanmorgen gaan lees by die huis. Een prachtige gedeelte, wat dan vir jou sê, wat Johannes alles gesien het, toe hy hier gestaan het voor die troon, met iemand, hoofletter opgespel, wat op die troon sit. Vrienden, as ons na hierdie tekst kyk, dan wil ons die eerste taak, die eerste werk, die eerste ding wat die gees doen, onderstreep om te sê, die gees open ons oë om vir God en vir Jesus te raak te sien vir wie hulle is, waar hulle op die troon sit. Johannes skryf dat hy deur in die hemel gesien het, wat oopgemaak is, dat hy die stem gehoor het wat na hom roep, en wat vir hom sê, kom op hierheen. Nou, dit sal een wonderlijke voorreg wees om so iets te kom beleef, nee. Maar dan sê Johannes verder, hy het toe die gees gesien, en die gees het gekom en met hom gepraat en vir hom hier die gesig gewys. En Johannes sê, die gesig wat hy gesien het, is dan nou dit wat ons in die rest van hoofdstuk 4 lees. Daar word regtig baie detail gegee, en jy moet asseblief dit vanmiddag gaan deurlees. Maar jy kry daardeur een blik, een essentie van die gesig wat Johannes gesien het, van God wat op die troon sit, en van Jesus wat die geslote boekrol kan oopmaak, nie? Jy weet ons nou van daardie boekrol wat niemand kon oopmaak, nie? En dan hoor ons dat Johannes kom en vir ons sê, hy die mag en die heerlijkheid van God raak gesien, wat alles en allemaal in die hemel voor hom neerbuig in een stuk aanbidding. En sê Johannes, dit gebeur op so'n manier, dat het amper onmoontlik is om nie te glo nie. Jy kan eintlik nie anders nie, jy moet dit glo. Nou vriende, hierdie toneel, waarvan ons in Johannes 2 lees, het my laat dink aan die dag wat Jesus water en wijn verander het. Onthou jy dit? Die evangelist Johannes skryf daaroor, dat hy sê, dat Jesus hier die wonderteken gedoen het, en die disciples het sy heerlijkheid aanskou. Hulle het besef dat hy God is, en hulle het in hom begin glo. Iets van die twee Johannesse, wat sê, maar as jy die majesteit van God aanskou, kan jy nie anders nie. Jy sal glo in hom. Ook by die wonderlijke visvangs, nie, het eintlik dieselfde gebeur. As die nette ingetrek word, en Peter sien al daardie vis wat hulle gevang het, nadat hulle die hele nacht niks gevang het, dan verstaan hy die eerste keer, dat Jesus veel meer en baie groter is, as wat hy ooit besef het. En ons lees ook in daardie tekst, Petrus val in aanbidding voor Jesus neer. Vriende, die Here Jesus is die lig vir die wêreld. Hy is die lewende water. Hy is die brood wat lewe gee. Alles waarna ons soek en smag, is in Christus. Dis die eerste ding wat die Heilige Gees in Openbaring vir Johannes wil het raak sien, wat ek en jy, wat hier in 2021 na die tekst lees, wat ons moet raak sien. Christus is koning. Christus is koning. En ons moet dit altyd onthou. Kan ek vir jou vra, sien jy die werklikheid, die mag, die krag, die majesteit van Jesus in jou lewe raak? Besef ek en jy aldag wie hy eintlik is. Want sien vriende, as ons in 2021 as kerk van die Here Jesus elke oomblik bewus wil bly en bewus kan bly van sy mag en sy majesteit, dan dink ek sal die kerk anders lyk. Dan dink ek sal ons as gelowiges en kerk ook anders dink oor ons roeping en ons opdrag om by wyse van spreke deur die oop deur te gaan na die stad, na die wêreld toe te gaan met die evangelie van Jesus Christus. Wat sien jy? Wat glo jy van Christus, ons koning? Dis die eerste saak wat die Heilige Gees doen. Die Heilige Gees maak ons oë oop om te besef voor wie ons staan. Die almagtige, lewende God, Vader, Seun en Gees. Die tweede toneel waarna ons vandag kyk, is dan in Openbaring 21
vers 9 en 10. En dit is die gedeelte waar ons eindelijk kan sê, die Geest laat ons ook iets van die nieuwe koninkrijk, van die nieuwe Jerusalem raak sien, nee. En ek gaan weer vir jou die tekst op die scherm sit, jy kan dit daar saam met my volg, Openbaring 21 vers 9, 10 en 11, wat ons gaan saam lees. Toe het een van die sewe engele, wat die sewe bakke het, waarin die sewe laaste pla was, gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. Ek is toe deur die Gees meegevoer, en die engel het my na een groot hoop berg toe geneem, en die heilige stad Jerusalem vir my gewys, wat van God af uit die hemel uit afkom. Die stad het die heerlijkheid van God, sy glans is die van die kostbaarste edelsteen, soos 'n kristal helder opaal. Jo, ongelooflike gezicht wat Johannes gesien het, nee. Hierdie keer vat die Gees van Johannes na die nieuwe Jerusalem toe, na een hoop berg toe van waar hy die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, uit die hemel uit sien neerdaal, soos wat het van God afkom. En ek het sommer die prentjie wat ek nou vir jou wys, op die internet gekry om iets te probeer verbeeld van die skoonheid, van die mooie, van die nieuwe Jerusalem. En dit kan ons toch glad nie reg gee aan hoe dit sal wees nie. Sien vriende, in die laaste twee hoofstukke van hierdie gedeelte, ontdek ons hierdie ontsaglike toneel wat Johannes gesien het. En is belangrijk dat ons die verband tussen hierdie toneel en die eerste een sal raak sien, want die Gees laat ons nie net vir Jesus in sy mag en sy majesteit raak sien nie. Die Heilige Gees vat ons ook en sê, maar as jy nou vir Christus raak gesien het, as jy besef wie God is, besef ook wat sy plan vir ons is, en waarheen hy met ons op pad is. Want dis belangrijk. Michael Gorman, Amerikaanse Nuwe Testamentikus, het by geleentheid gesê, dat die groot gawe wat ons uit die boek Openbaring ontvang, is juist hierdie alternatiewe kyk op die werklikheid om ons en voor ons. Dat Openbaring ons oë wil oopmaak vir dit wat God wil hê, ons moet raak sien ook in hierdie wêreld. En iemand het gesê, dat protestante baie keer nie lekker hierdie ding verstaan nie. Ons sukkel, ons wil die lewe beter verstaan, maar ons kry dit altyd reg nie, en is inderdaad so. Dis goed om te weet dat God by ons is. Dis goed om te weet dat ons op pad is om ook die ewigheid saam met ons Vader te kan ingaan. Maar vriende, om betekenisvol te leef, is dit ook nodig dat ons so ietsie sal verstaan van wat ons hier maak, nou. Van wat die sin van die lewe is en waar die Here nou met ons hier op pad is. Die van julle wat deel van my koffiekeier groep is, sal weet, praat baie oor hierdie ding van betekenisvol leef. Dis wat God vir ons wil het besef. Met die Gees wat vir Johannes hierdie openbaring van die nuwe stad Jerusalem wys, wil hy eindelijk ook sê, maar nou hier moet julle vir die volheid van my koningskap leef ook. En dis precies wat die Heilige Gees doen. As hy by wyse van spreken vir Johannes die gordyn so bietjie ooptrek, en vir hom die koninkryk van God die nuwe Jerusalem wys, genadiglik het nou Johannes dit vir ons neergeskryf, dat ek en jy daaraan kan deel. Hierdie gesig van Johannes geef ons hoop om nou, hier in hierdie besondige omstandighede waar ons is, 2021 met COVID-19 en alles wat gebeur, dat ons nou hier voluit sal leef as getuies van Jesus Christus. Wat ook iets sigbaar maak van die koninkryk van God, nee? Iets sigbaar maak van die nuwe Jerusalem. Mense moet na my en jou kyk, mense moet na ons as gelowiges kyk, en kan sê, ek sien die koninkryk van God raak. En dan wonder ek soms een partykeer, is dit wat mense sien? Vriende, die derde prentjie wat die Heilige Gees vir Johannes wys, is in kontras met hierdie nuwe stad Jerusalem. Die Gees vat vir Johannes na plek toe, waar hy die wêreld sien in sy naaktheid, in sy nood, in sy verloor, 'n wêreld sonder God. 'N wêreld sonder God. Kom ons lees daar saam, uit Openbaring 17 vers 1 tot 3, en ek wys weer vir jou die tekst op die skerm. Toe het een van die sewe engele, wat die sewe bakke gehad het, gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou wys hoe die oordeel voltrek word, oor die beruchte sedelose vrou, wat by die baie waters bly, en met wie die konings van die aarde onsedelik verkeer het. Die bewoners van die aarde dronk geword van die wyn van haar onsedelikheid.
Ek gaan weer net tot hier lees, jy moet asseblief verder gaan lees, want dan word daar ook gesê hier van vers 3 af, dat die geest toe vir Johannes gevat het, in die woestijn toe, dat hy die vrou gesien het, wat op een helder rooi dier sit, die dier was oortrek met Gods lasterlijke name, 7 kop gehad en 10 horings, een akelige ding, nachtmerries vir jou te gee, en hierdie vrou word genoem dat sy van Babylon kom, nee? In aansluiting by die ballingskap tyd, hierdie beeld wat hulle gehad het. Ons hoor dat die geest vir Johannes vat en vir hom sê, sien raak, sien hier die vrou, wie sy naam die groot Babylon was, sien haar raak, want dis hoe die wereld sonder God is. Vriende, ek het dit vinnig gesê, maar Babylon is hier die symboliese naam vir die wereld, met al sy aanloklikheid en sy versoekinge, nee? En dit kom natuurlijk van die oude Joodse verwysingsraamwerk rondom Babel en die Babylonische afgodedienst. Maar in hierdie gezicht sien Johannes dat hierdie prentjie nie net van die vrou en haar weelde en skittering nie, want dit was ook daar, nie net van haar mooi kleer en haar verleidelikheid nie, hy sien ook haar bedwelmende invloed op mense, die losbandigheid, ek wil dit waag om te sê, die sluwe boosheid, wat in die wereld sonder God sit. En Johannes sien, dat sy die konings van die wereld, die sakemanne, die vernamers, om haar pinkie draai en allerhande stupid goed laat aanvang. Ek moet seker nie baie daaroor sê nie, maar Johannes kry hier een idee van hoe dit gaan lyk as mense vir haar val. En as Babylon dan val, as dit alles wat lekker was op die eerste oogopslag tot niet is, dan loop dinge verkeerd. Hy gaan aan in die gedeelte in hoofstuk 17 en hy sê, bose geeste neem die stad oor. Pes en droefheid en hongersnood is deel van die lewe. Hierdie vrou word gedwing om die beker wat sy vir ander geskink het, eintlik self te drink en in een oomblik, skryf Johannes, is soveel rykdom verwoes, gaan lees maar vers 17 van hoofstuk 18. En dan sê hy ook in vers 16 van hoofstuk 17, sy staan kaal en verlate, alleen. En dit moet ons ook vir oggend vir mekaar sê. Die manier waarop die Here ons as ware na hom toe wil teruglok, is om vir ons 'n kykie te gee op die verwoestende gevolge van 'n lewe sonder God. Ek hoef nie met jou daaroor te praat nie. Ek en jy weet van hoeveel mense wat se lewens verwoes is, omdat hulle keuse gemaak het om sonder God te probeer leef. Vriende, wat in openbaring 17 en 18 gebeur, is juist dit. Johannes, die regeerse bemiddeling, kry hier die 7 gemeentes in Klein-Asië, natuurlijk ons ook vandag, om dieper in te kyk in hierdie lewe van 'n groot stad, vooral die stadse einde, as hulle aanhou sonder God in hulle lewe. En aan die een kant beloof hierdie Babel allerhande mooi en blink goed, maar, sê die Heilige Gees vir Johannes en vir ons, die skat dat kan dit nie gee nie. Dit eindig in verdriet en ellende en hopeloosheid. Hier in die woestijn sien Johannes hoekom die wereld 'n verlosser nodig het. En dis van daardie verlosser wat ek en jy moet getuig. Vriende, daarom dink ek is dit verskriklik belangrik dat ons die boek Openbaring lees. Sodat ons ook na die stad rondom ons kan kyk. En dat ons kan weet dat die Heilige Gees ons juist wil help om na hierdie stad in al sy gebrokenheid te gaan. Ons moet die stad oproep tot bekering. Ons moet die stad vertel van die genade van die Here Jesus Christus. Ons moet die stad help om te besef dat daar sonder Christus geen toekoms is nie. Dalk is ek en jy deel van die stad. Dalk het ons al so deel geword van die stad, dat ons nodig het om hier die boodskap te hoor. Die laaste prent wat die Heilige Gees vir Johannes gee, is eintlik die een wat heel eerste in Openbaring opgeskryf is. Ons lees daar in hoofstuk 1 vers 4 tot 6 en 10 tot 13, dat die gees van Johannes op die dag van die Here meevoer na plek waarvan hy die 7 gemeentes kon sien. Kom ons lees dit saam. Ek lees vir jou weer met die tekst op die skerm en ons kyk 'n bietjie na wat wys die gees vir ons van wat die Here met gemeentes kan doen. Openbaring 1 vers 4 sê, van Johannes aan die 7 gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos, en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid.
En dan gaan hy aan in vers 10 en sê, op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer en het ek achter my so hard soos die geluid van een trompet een stem hoor sê, skrywe wat jy sien in een boek op en stuur dit vir die 7 gemeentes. Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia, Laodicea en Overkruin, kan ons by sê. Dan sê Johannes, ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat en toe ek omgedraai het, het ek 7 goue staanlampe gesien en tussen die lampe iemand met 'n hoofletter geskryf, soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Net hierdie gedeelte eers. Ons sien, Johannes sien vir Jesus staan tussen die 7 lampe wat simbolies is van die gemeentes, nee, van sy kerk op aarde. En wanneer die Heilige Gees dan vir Johannes vat met hierdie visioen, dan sien hy gemeentes se gebrokenheid ook. Gemeentes se twyfel. Hy sien hulle sonde en hulle dwaasheid, maar Johannes sien ook vir Christus agter hulle en tussen hierdie gemeente staan. Christus wat beweeg tussen die 7 staanlampe en dit maak al die verskil in die wêreld. Want sien vriende, Christus se plan was om die wêreld te laat lyk soos wat hy dit wil hê. Om vir die wêreld te wys, hoe kan dit lyk daar waar hy heers, waar hy regeer, waar hy koning is. Vers 6 sê vir ons dat hy van ons allemaal wil priesters maak, wat God ken en wat by die Here kan intree vir die wêreld, vir hierdie stad, waarin ons onsself bevind. En omdat ons aan Jesus Christus behoort en sy naam dra, omdat hy agter ons en by ons staan en by ons is, begin ons ook verstaan dat gemeentes baie meer kan doen, as wat mense dalk dink moontlik is. Glo jy dit? Glo ons as gemeente dit? Glo ons as kerk dit, dat God deur ons hierdie wêreld kan verander? Ek sluit af, vriende, as 'n mens die omstandighede en die situasie van hierdie gemeentes na kyk, en baie keer ook die situasie waarin gemeentes vandag is, dan kan ons dalk wonder of daar regtig iets van sal kom, of ons regtig 'n verskil maak, of ons regtig 'n stukkie hoop bring op die nuwe aarde, die nuwe Jerusalem. Maar vriende, dis omdat Johannes weet wat Jesus kan doen, en omdat hy die gemeente sien in die kragveld van die Gees, dat hy nie huiwer om dit met hulle te deel nie. Johannes wil vir ons kom sê, deur die openbaring wat die Heilige Gees hom gewys het, God kan, en God wil, ook vir my en jou help, om deur die spreekwoordelike oop deur te kom, om te gaan leef vir sy kinders, in 'n wêreld wat smag na sy teenwoordigheid. Ons het nie, ons Here Jesus het nie gekom om maar net vir ons te verlos, dat hy gesterf het en na 3 dae die dood opgestaan het om ons eendag hemel toe te vat nie. Hy wil ons deel maak van sy koninkryk ook nou hier op aarde. Hy wil hê dat ons as sy kinders nou moet leef. Ek onthou, prof Hannes Olivier het altyd vir ons in die klas gesê, die lewe saam met Christus is nie net a pie in the sky when you die nie. Dis ook steak on your plate while you wait. Dis nou voluit betekenisvolle lewe hier. En daarom is dit die Heilige Gees se begeerte, dat ek en jy as gelowiges en ons as gemeente Overkruin en gemeentes in hierdie land, dat ons sal opstaan, die deur oopmaak, en dat ons agter die Here Jesus sal ingaan in die wêreld in. Dat ons die wêreld sal gaan bedien met sy genade en met sy liefde. Vriende, mag die Here ook vir ons as gemeente, vir Overkruin gemeente, maar elkeen wat van waar ook al inskakel, mag hy vir ons die krag gee om dit te kan doen. Vir die gemeente in Laodicea, waarby ons donderdag aan stilgestaan het, het die Here gesê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe, en ek sal saam met hom eet en hy saam met my. En hierdie feestmaal wil ons Vader ons almal by laat aansit. Vraag is vanoggend vir my en vir jou, gaan ek en jy opstaan? Gaan ons die deur oopmaak vir die Here Jesus om in te kom in ons lewens? Gaan ons toelaat dat die Heilige Gees ons deur hierdie deur vat? Omdat ons die mag en die majesteit van Christus besef het, omdat ons 'n voorsmaak gekry het van hoe die nuwe Jerusalem lyk, omdat ons weet hoe lyk 'n wêreld sonder God, dat ons dan sal sê, Here, U is by ons. Daarom kan ons gaan leef as U kerk, ook in hierdie stikkende wêreld. Vriende, mag die Here vir ons die genade daartoe gee. Amen. Vader, wanneer ons vanmôre so voor U stil raak, dan is dit ons gebed,
dat u die gees ook hier die visioen wat Johannes gezien het, hier die gezichten, hier die prentjies wat Johannes gezien het, in ons leven zal inskerp. En dat ons daarom gemotiveerd zal wees om te gaan leven als die kerk. In ons eigen persoonlijke levens, maar ook collectief als gemeentes en als kerk in ons land. En dwars oor die wereld heen. Dat ons zal zeggen, ons kan niet noodwendig die hele wereld veranderen, maar daar waar ik leef, daar waar ik werk, daar waar ik speel, daar waar ik kuier, daar ga ik ook met die genade en die kracht van die geest iets van die nieuwe Jeruzalem zichtbaar maken. Seën voor ons als ons dit wil doen en verheerlijk jezelf. Ons bid het, Vader, seën en geest in die wonderlijke naam. Amen. Vrienden, net so 'n vinnige aankondigingkie, na die ek die seën uitgespreek het, gaan ons dan ook afsluit met die laaste lied, maar jy is natuurlijk welkom om ook vanavond in te skakel, soos ek gesê het by ons aandiens, en weet dat die Heilige Gees ons verlei om deur die oop deur te gaan, ook in die jaar 2021 in, maar dat is nooit alleen los nie. Daarom weet dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees ook met ons en by ons sal wees en sal bly. Amen.